Goeiedag en welkom by die oordeenking. Vrydag is amper einde van die week en ons kyk dan nog woorde wat Jesus gesê het en mag hierdie woorde my en jou hart bietjie skoon maak, bietjie voorberei voor Paasfees in hierdie lydenstyd. Matteus 5 vers 9 sê hy salig is die wat vrede maak. Nou vrede is iets wat ons baie van hoor en almal smag daarna, maar is iets wat ons bitter min van sien in vandagse wêreld, vandagse tyd en inteendeel ons sien absolute vernietigende verslawings, ons sien geweld, ons sien soveel dinge, alles wat teenstelling is van vrede, en hoe minder ons het sien, hoe meer hinker ons aan, hoe meer wil ons het heen, en dan kom Jesus en hy sê, salig is die wat vrede maak. So hy sê eintlik vir die van ons wat vredemakers kan wees en wil wees en moet wees, moet ons het doen. Ons moet vrede maak waar ons gaan, by die werk en ons gesinne, ons moet nie deel raak van hierdie malle gewoel van die wereld, wat net wil met geweld en siek verslawings en maniere van dinge dink, goed probeer regkry nie. Hy sê, maak vrede, wyse woorde bring vrede, en dan kan 'n verhouding groei en daar kan groei bring. Sint Francis het ook 'n gebed, wat sê, Here, maak my instrument, dat ek waar haat is, liefde kan bring, en waar daar iemand te na gekom is, dat ek vergifnis kan bring. En mag dit my en jou gebed wees vandag. Mag ek en jy regtig hierdie opregte gebed maak, en het nie net kerklik probeer maak, jy mag het jou leven word, en sê, Here, maar ek wil waar ek haat sien, vrede bring, ek wil liefde bring, en ek wil vergifnis bring waar ander mense te nagekom het. So vandag wil jy nie hierdie jou gebed maak nie, en vandag net bietjie rondom jou kyk, en sien waar kan jy vrede bring, en daai saligheid beleef, wanneer jy daarby betrokke was. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek bid vandag vir allemaal wat ek kan dink, wat ek nie meer op 'n goeie voet is nie, en elkeen van die kykers en luisteraars, wat hulle miskien nou aan iemand dink, met wie hulle nie op 'n goeie voet is nie, en mag hulle hierdie gebed bid en vra, Vader, Here, hoe kan ek 'n vredemaker wees in hierdie verhouding? Mag ons vandag gaan en verhoudings gaan herstel, in families, in vriendekringe, by werke, miskien is dit mense wat ons lank terug gesien het, wat jare terug dinge gebeur het, mag ons vandag, mag hy vir ons wys hoe ons kan vredemakers wees, en mag hulle harte oop wees daarvoor, om hierdie vrede, hierdie vergifnis, hierdie liefde te ontvang. Dankie dat jy ons wil deelmaak hiervan en dan vir ons eindelijk bederf met die vrede wat ons kry, wanneer ons deel is van hierdie vredemakerskring. Ons prys en ons eer daarvoor in Jesus naam. Amen. So sterkte vandag, dink bietjie aan iemand wat daar nie by vrede is nie en bid dat God jou sal gebruik as instrument om vrede daar te gaan saai. Lekker dag, ons gesels môre weer. Tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.